Hierdie is huisgenootse boekklub en ek gaan 'n bietjie met julle praat oor van die boeke wat ek onlangs geniet het en ook van die skrywers na wie ek opkyk. Ek gaan begin met die boeke wat my as kind die meeste geraak het, en dit is Calvin en Hobbes. So enige, jy kan enige Calvin en Hobbes optel en dit sal jou lewe verander. Dit is 'n strookiesprent, maar dit is soveel meer. Deur Bill Watterson, en dit het my verbeelding aan die gang gekry, en van hier af was dit 'n baie hopskip en 'n jump na The Hobbit toe en al die ander dinge toe. O, as ons skrywers is na wie ek opkyk. Man, dit was hierdie ene. Dit is ook hierdie ene, my broer en my ma. So my ma se nuwe boek Vlug het net uitgekom wat ek volgende moet lees. So dis op my boekrak. En my broer se boek Ermaster City. Hulle albei hou ek baie naby wanneer ek skryf, sodat ek myself net kan herinner dat ek is die derde beste skrywer in my gesin. Net om, jy weet, net om jouself lekker lekker nederig te hou. O, en dan is daar 'n boek wat ek oor en oor en oor sal lees, en ek het onlangs hom weer klaar gemaak, is Gentleman of the Road. Ek het dit onlangs saamgevat op die Tsitsikamma staptog en hom sommer daar weer afgedraf. Kort boek met 'n paar illustrasies in. Dis Michael Chabon wat al ek het al sy boeke gelees, is ongelooflik, maar hierdie is net 'n baie lekker storie. 'N Blonde Jood en 'n swart Jood wat by mekaar kom en op hierdie ongelooflike reis gaan en 'n weermag aansluit. Dis 'n komediese novelle, baie soos 'n die ou avontuur novelle van die ou dae. En dan is ek besig om enetjie ek lees hom net so stuk, maar dis Morester oor die Abruzzi van Eyskriege, want ek het 'n fascinasie met die 60ers en met Ingrid Jonker en Jan Rabie. Ons het onlangs Ingrid en Jan se boeke uitgeneem by die biblioteek. Nou werk ek 'n bietjie deur Eys. Ek wil swaar Breiten is bietjie hoër geraad, so ek gaan op hom uitkom. Maar hierdie boek begin letterlik waar Eyskriege uit 'n Italiaanse prisoner of war kamp ontsnap en teen die berg uitskarrel terwyl die wagte op hulle skiet, en dis 'n ware verhaal. So as mens ooit dink Afrikaans is vervelig, nee, dit is nie. Okay, cool. Dankie dat julle kom kyk het na my boekrak, en geniet die vakansie en lekker lees.